Goeiemôre geliefdes, dis lekker om weer eens met julle te wees vanoggend. Ek kom met 'n ijskoue Upington uit vanoggend waar ek die Here se woord wat jy vanoggend met julle wil deel. En hier is 'n interessante onderwerp wat ek vanoggend met julle wil deel. En die onderwerp se naam is: ken jy werklik vir Jesus? Ons het nou die laaste tyd in ons lesstudies deur die beloftes van God gegaan, die verbonde van God gegaan. En soos wat ons in hierdie goed gestudeer het, is dit so belangrik dat ons eintlik werklik vir Christus moet ken. En hoe belangrike verhouding met hom is. En om hierdie gedeelte oop te maak, gaan ons blaai na Filippense hoofstuk 3. Filippense hoofstuk 3. En hierdie gedeelte uit Filippense hoofstuk 3 kry ons kernleidrade tot wat dit beteken om 'n ware verhouding met Christus te hê en hoe belangrik dit is om volgens sy wil te lewe. Nou voordat ons begin, kom ons sluit net die oë vir 'n gebed. Dankie liewe Heer dat ons weer eens by mekaar kan wees, dat ons U woord kan open. Heer, ek bid dat ek sal minder raak en U sal meer raak. Heer, ek bid dat U ons sal lei. Stuur die Heilige Gees om met ons te wees. Waar ons hierdie gedeelte van die woord oopmaak, dat U ons sal lei. Dat alles wat ons sal doen tot eer en verheerliking van U naam sal wees. Amen. Dankie geliefdes. Kom ons blaai na Filippense hoofstuk 3. En ja, ons gaan vanoggend die hele hoofstuk deurgaan. Die hele gedeelte deurgaan. En dit is eintlik so 'n mooi gedeelte. Ons kan nie anders as om dit saam in konteks te lees nie. Hy gaan bietjie verder in hoofstuk 4 in hierdie perikoop, maar ons gaan nie na daaroor waar nie. Ons gaan hom stop in die eerste versie van hoofstuk 4. Maar ons gaan hom so gedeelte vir gedeelte gaan ons begin bespreek. En die eerste gedeelte wat ek met julle wil deel, sê soos volg: verder my broers, wees bly in die Here. Om dieselfde dinge aan julle te skryf is nie vir my moeite nie. En aan julle gee dit vastigheid. Waak teen die honde, waak teen kwaadstokers, waak teen afsnyding. Want ons is die besnydedes, ons wat God deur sy gees dien, ons wat op Christus Jesus beroem en nie op die liggaamlike dinge vertrou nie. Nou, hierso sê Paulus baie belangrike goeders en hy sê drie baie belangrike goeders. Die eerste ding wat hy sê, wat absoluut belangrik is, is hy sê, hy gee nie om dieselfde dinge te herhaal nie. En dit is eintlik vir ons so belangrik om, onthou, as ons dinge herhaal, dan sê ons dit weer, of ons hoor dit weer, en dan kan ons so meer leer. Want partykeer vergeet ons een gedeelte, en partykeer dan dink ons nie aan hierdie goeders op dieselfde manier nie. Maar Paulus sê, hy gee nie om hierdie goeders te herhaal nie, want hierdie goeders is belangrikheid. Dit gee vir die gelowige vastigheid. Dit gee vir hom standvastigheid. Dat hy weet waarin hy glo, hoekom hy sekere dinge glo. So hy sê, dis nie moeite nie, hy gee nie om hierdie dinge te herhaal nie, hy sal dit herhaal, want dit is so belangrik. As ons bietjie gaan kyk in die konteks, dan sien ons in hierdie gedeelte het Paulus te doen gekry met 'n groep mense met die naam Judaizers. Nou daar, ek het nog nie 'n mooi Afrikaanse woord vir hulle gekry nie, maar hierdie mense het gekom nadat Paulus sekere dinge gepreek het vir die gelowiges, vir die Christene, dan het hulle gekom en letterlik daai selfde boodskap gepreek en is so sterkie aangesit. En hulle wil gehad het dat die Christene moet lewe volgens die wet weer eens. So hulle het gekom en gesê, as jy nie hierdie doen nie, en een van die gedeeltes dinge wat hier beskryf word, ons gaan dit nou bietjie verder lees, is besnydenis. As jy nie dit gedoen het nie, kan jy nie deel wees van hierdie volk nie. En hulle het letterlik gekom en weer vir die Christene gesê, hoorie, as jylle nie hierdie wettiese dinge doen nie, kan jylle nie gered word nie. Want ons weet, hierdie Judaizers, hulle het wet eerste gestaan. Jy moet jouself, jy moet sekere dinge doen, anders gaan jy nie die ewige lewe kry nie. Gaan jy nie deel wees van die geredde volk nie. So, hy sê, hy gee nie om hierdie dinge vir ons te sê nie, weer eens, keer op keer, omdat hierdie dinge so belangrikheid en dit gee vir die broers standvastigheid, maar pas op vir hierdie kwaadstokers, hy noem hulle die honde, en waak teen afsnyding. Moenie afgesny word, moenie jouself afsny deur dit wat iemand praat nie. Luister na die dinge wat ek vir julle sê. En hy gaan dan verder en hy kwalifiseer wat hy gesê het in die eerste drie verse en hy begin by vers 4 en hy sê, al het ek self rede om op menslike dinge te vertrou.
As iemand anders dink dat hy menslike dinge kan vertrou, ek het nog meer. En hy sê hierso, as julle dink julle kan in hierdie menslike dinge hierdie verlossing kry, ek het meer dinge, ek het meer geestelike prestasies as enige een van hierdie kwaaddoeners of hierdie honde, hierdie mense wat die valse evangelie verkondig. En hy sê hierso in vers 5, ek is besny op die aaste dag uitkomstig uit die volk van Israel, uit die stam van Benjamin, 'n Hebreër uit die Hebreërs. Wat my, wat die wet betref, 'n fariseer, wat ywer betref, 'n vervolger van die kerk, wat geregtigheid op grond van wetsbeoefening betref, onberispelik. So hy gee hierso die lysie van sy geestelike prestasies. Hy is besny op die agste dag, soos wat die wet vir hulle vereis het. Hy is uit die volk van Israel, so hy sê hierso, hy is 'n In Engels sê het, a thoroughbred. Hy is die, uit die regte stam uit, uit die stam van Benjamin. Hy is 'n Israeliet. Wat sy ouers betref, hulle was Hebreërs gewees. Hulle het die waarheid, die wet en alles geken. En hy kom uit hierdie dinge. Hy het in 'n Christenhuis groot geword. Hy het dan ook nie net besluit, hy het dan nie net in 'n Christenhuis groot geword nie, maar hy het dan besluit om ook verder te studeer en 'n fariseer te word, 'n wetskenner te word. Hy het die kerk met ywer gedien. Hy was 'n vervolger vir die kerk en hy was onberispelik in sy wetstoepassing en sy wetsbeoefening soos wat vers 6 vir ons sê. Hy het alles gedoen, al die geestelike prestasies wat dit kon veg om hom in die hemel te kry, om hierdie evangelie en hierdie ewige boodskap, ewige lewe weer eens te bekon erwe. Hy het alles gedoen, menslik gesproke, hy was 'n Christen. Hy was gered. Maar in vers 7 draai hierdie prentjie, want dit klink so asof hy hierso begin gaan en hy gee hierdie lysie van prestasies en niemand kan hom stry nie. Hy is absoluut verlos en hy sê hierso in vers 7, maar alles wat vir my wins was, reken ek nou 'n verlies ter wille van Christus. Inderdaad, reken ek alles as 'n verlies ter wille van die uitnemendheid waarvan Christus Jesus my Here te ken. Terwille van hom het ek alles wat vir my verlies geword het, beskou ek nou as vullis, sodat ek Christus as wins kan verkry. So hy sê hier die geestelike prestasies wat ons in ons lewe mag volg, om haar die lysie af te tik, om te sê ek doen dit, ek hou die sabbat, ek hou hierdie goeders, ek ken die wet, ek ken die profesie, al die goedjies het ek so 'n geestelike lysie wat ek af check, en hy sê dit maak absoluut niks saak nie as jy nie werklik vir Christus ken nie. Alles daai prestasies, alles wat hy bereik het, al daardie dinge, ag hy nou as 'n verlies, ag hy nou as minderwaardig, en die Hebreëse woord daarso wat hulle gebruik vas as vullis, beteken eintlik perdemis. Alles beskou hy nou as 'n verlies. Absoluut niks werk nie. Wat nou absoluut belangrik is, is dat hy vir Christus as wins verkry. As Christus in hom sy lewe kan manifesteer. En hy gaan nou in vers 9 en hy beskryf watter manifestasie hy bedoel. En hy sê, in hom laat ek Christus kan verkry en in hom bevind kan word. Nie my eie geregtigheid op grond van die wet nie, maar die geregtigheid deur die geloof in Christus. Deur die regverdiging wat van God kom, deur die geloof, sodat ek Christus kan ken. Die krag van sy opstande en verborgenhede met sy lyding deur die rood gereikvormig te raak. En ek so hoe dan ook die opstanding uit die dood kan bereik. Geliefdes, hy sê hierso, al daardie prestasies, ag hy as 'n verlies, as hy maar net hierdie kan kry van Christus, dat hy in hom bevind kan word, dat hy
deur Christus geregtigheid kan kry en nie op grond van sy menslike werke nie, want hy sê ook in 'n ander gedeelte dat as 'n mens, as ons geregtigheid is soos vullis, dit is absoluut niks werk nie. Hy sê ons almal het gesondig en kan nie hierdie geestelike verlossing kry nie. Ons is tot die dood toe, maar hy sê laat ek hierso in Christus gevind sal word, dat ek in die geloof saam met hom sal wandel, dat ek geregverdig kan word deur God, deur die geloof. Dan sê hy in vers 10, sodat ek Christus kan ken, dat ek die krag van God Christus kan kry, die krag wat my lewe kan verander, wat daardie afhanklikhede kan breek, wat slegte gewoontes kan breek, wat die krag wat my regverdig kan hê deur Christus kan hê, maar dat ek ook deel kan hê in die lyding aan sy dood. Ek weet nie of ons partykeer die belangrikheid van die kruisdood, Jesus wat gelei het vir ons sondes, waar hy daai skeiding absoluut van sonde moes ervaar het. Laat ons kan sien daar dieselfde skeidings is teerwoordig in ons lewens vandag. Die sondes wat ons pleeg, die dinge wat ons doen, hou ons terug van dit wat werklik belangrik is en dat ons moet daar die oorgawe maak om te sê, hier Christus, hier is ek, hier is my sondes. Soos wat ek gesondig het, sê ek, Here, ek het nou hierdie gedoen, bely my sonde, dit het geen meer krag op my nie, want U het reeds daarvoor gesterf. Maar geliefde, dit is ook so belangrik dat ons daar die sonde bande moet breek. So wanneer ek gesondig het, wanneer ek miskien ongeduldig in die verkeer was, of wanneer ek het dalk kwaad gepraat het, dan stop ek dadelik en sê, Here, asseblief, ek is jammer, vergewe my, want in daardie oomblik dan breek ons die sonde siklus. Hoekom? Want ons het krag in Christus Jesus wat vir ons gesterf het. Daardie sondige lewe, daardie sondige ding het geen meer hou vas op my nie. Ek moet net in daardie krag intree en vra dat hy my sal lei. En dan deel kan hê uit die opstanding uit die dood. Geliefdes, ek weet nie of julle weet hoe belangrik dit is nie. Maar geliefdes, dat ons daardie tipe verhouding, lewende verhouding met Christus sal kry. Maar hierso in vers 12 begin Paulus weer skryf en hy sê vir ons, hoor, hierste is die menslike elemente. En hy sê, nie dat ek dit al verkry het of reeds volmaak is nie, maar ek streef daarna om dit my eie te maak, omdat Christus my reeds sy eie gemaak het. Broers, ek reken nie dat ek self reeds my eie gemaak het nie, maar een van die dinge doen ek, ek vergeet die dinge wat agter my is en sterk uit na die dinge wat voor lê. Ek beur voor na die wenstreep om na Christus die prys van God se roeping om hoog te bekom. Laat ons wat geestelik volwasse is, so hieroor dink. Maar as julle anders hieroor dink, sal God die wet aan julle bekend maak. In elk geval, laat ons die pas volhou in ooreenstemming met wat ons bereik het. Broers, volg dan my voorbeeld en let op julle wat so leef, volgens die voorbeeld wat aan julle gestel het. Want baie van wie ek dit dikwels vir julle gesê het, en nou weer met trane sê, leef as vyande van die kruis van Christus. Hulle einde is verderf, hulle maag is hulle God, hulle eer is geleen hulle skande, hulle wat aardse dinge bedink. Hierso sê Paulus weer die menslike ding. Hy sê, nie dat ek het al gekry het nie. Ek het nog nie hierdie dinge volbring nie. Ek het ook nog nie gereken nie. Ek maak ook foute. Ek is ook menslik. Maar ek streef daarna. Alles in my streef ek daarna. So interessant, as jylle so 'n paar jaar gelede die Agus gery het, was daar 'n absolute windstorm. Nou as jylle weet, die Cape Agus is omtrent 120 kilos op 'n fiets deur die Kaapse vlaktes en areas, so om die bergpunt reg langs die see die hele tyd. En het hierdie wind deurgekom en daardie wind was so erg dat hy jou fiets letterlik opgetel het en het soos vla in die wind gewapper het.
Jy het letterlik gedink jy gaan vorentoe en as hy wind kom, dan druk hy jou agtertoe. Maar letterlik daardie beuring, deur hierdie ding, want jy moet hierdie wenpaal bereik en daardie absolute forsering om deur hierdie goeters te gaan. Dit is wat Paulus hier bedoel. Hy sê, beur deur die moeilikhede, die dinge wat jou aandag afbreek, die sondes in jou lewe, word verander volgens daardie dinge, want op die einde van die dag gaan jy die wenpaal bereik. Maar dan gaan hy verder, vergeet die dinge wat agter is. Soveel keer laat ons toe dat die dinge wat ons in die verlede gedoen het, 'n hou vas op ons het. En die duiwel, hy ken daardie dinge. En hy gooi dit die hele tyd voor ons oë, dat ons nie kan aanhou met hierdie geestelike wenpaal wat ons moet bereik nie. Hierdie verandering van ons lewe en die werk wat ons moet doen vir Christus. Hy laat hierdie dinge in ons lewe inkom en ons aandag so aftrek dat dit die belangrike ding geword het. Waar hy sê, vergeet die dinge wat agter is, want die Here sal jou sondes vergewe. Hy gooi dit in die diepste see. Hoekom gaan soek ons daardie dinge, gaan duik ons diep om daardie dinge weer op te tel? Geliefdes, die duiwel ken daardie dinge. Hy gooi voor jou oë om jou te laat sleg voel. Die Here ken daai dinge, maar hy vergeet dit en hy gee vir jou 'n nuwe prentjie en jy is verregverdig deur Christus Jesus. Geliefdes, dit is wat dit beteken om 'n ware lewende verhouding met God, met Christus te hê. Om voort te beer en om te lewe soos iemand wat geregverdig is. Die Here wou nooit gehad het ons moet wonder oor ons verlossing nie. Hy wil hê ons moet weet ons het standvastigheid in hom. Hy wil gehet ons moet absoluut standvastig wees dat ons weet ons het verlossing gekry. Ons moenie laat ons sekere werke moet doen om dit te kry nie. En hoorie ek beteken nie moenie seek volgens die wet lewe nie. Dis glad nie wat ek sê nie. Maar wat ek sê is kom ons lewe werklik en waarlik 'n lewende verhouding met Christus. En wanneer ons daardie liefde vir Christus het, daardie ywer het, geliefdes, dan is ons verlos, want ons is verlos deur Christus. Ons lewe sy ding. En omdat ons so lief is vir Christus, dan kom al hierdie dinge. Dan doen ons nie die dinge omdat ons dit moet doen nie. Omdat ons, as ons dit nie doen nie, gaan ons verlore gaan. Dis nie hoekom ons die wet moet hou nie. Ons moet dit hou omdat ons absoluut lief is vir hom en ons wil tyd saam met hom spandeer. Soos 'n kind wat sy ouers wil tevrede stel met die wette en reëls wat hulle in die huis geplaas het. Nie om, as ek dit nie doen nie, gaan ek het hel toe. En ek jammer dat ek die woord nou so uitelik, of so lelik gebruik. Maar dit is wat soveel mense glo. Want ons moet 'n verhouding met Christus nastreef en die dinge sal volg en ons moet dit uit daardie ooreenkoms doen. Van daardie punt af, as liefdesverhouding, dis so interessant, want ons het dit vanoggend in ons lesstudie, of gaan dit vandag in ons lesstudie bestudeer, les 12 van hierdie eerste kwartaal. Maar hy gaan dan verder in vers 20 en dis waar hierdie ding vir my lewendig geword en hy sê ons burgerschap is egter in die hemel van waar ons verlosser die Here Jesus Christus verwag. Hy sal ons nederige liggame verander om gelykvormig te word met sy verheerlike liggaam deur die krag wat hom in staat stel om alles aan homself te onderwerp. Daarom my broers, julle vir wie ek lief is en na wie ek verlang met vreugde en my kroon, geliefdes, staan dan vas in die Here. Geliefdes, hierso sê hy, ons burgerskap is in die hemel. Ons name is klaar daar geskryf. Ons lewe nie soos ons, asof ons burgerskap van hier van Suid-Afrika, van hier van die wêreld is nie. Nee, ons lewe nou met die burgerskap van die hemel, van die ewigheid, die ewige burgerskap wat ons het in Christus Jesus. Want ons name is klaar daar. Geliefdes, ek hoop hierdie boodskap het ietsie vir jou. Om jou waarlike verhouding met die Here aan te knoop. Om nie verlore te raak in al hierdie moets en moenies nie. Maar om 'n lewende verhouding met Christus te hê. En dan gaan hierdie dinge verander word in daardie moets en moenies. Verander in iets heeltemal anderster. Want dit verander in daardie liefdesverhouding. Die liefdesuitdrukking wat jy het in Jesus Christus.
Geliefdes, want die Here het alles opgegee vir jou en vir my. Hy wou gehad het ons moet deel hê van hierdie ewige lewe en hy het dit nie onmoontlik gemaak om daardie dinge te volg nie. Al wat hy gesê het, volg my na. Bely julle sondes voor my. Ek sal julle vergewe. Julle het ewige lewe in my. Ons lewens moet so volgens verander dat daardie werklike ware verhouding met Christus as ons dit uitleef moet mense rondom ons wonder, want ons moet vir hulle sê die lig van Christus lewe in my. Dis hoekom hulle ook geskryf het, een van ons profete wat gesê het Hy wat smag na water, laat hy dors kry en dan sal die gees die waterstrome uit hom uit laat vloei. Laat ons 'n fontein van hierdie liefde gaan raak vir die mense rondom ons. Geliefdes, dit is so eenvoudig. Ons hoef nie bang te wees vir dit wat gebeur nie. Ons hoef nie bang te wees vir hierdie COVID-pandemie nie. Ons hoef nie bang te wees vir hierdie geweld in die wêreld nie. Ons hoef nie bang te wees vir dit wat gebeur rondom ons nie. Want op die einde van die dag, die ding wat belangrik is, is jou verhouding met Christus. En as jy in Christus gevind is, is jy gered. Dis eenvoudig soos dit. Geliefdes, Kom ons kweek daar die werklike, ware verhoudings met hom, wat gestuur is om in die kruis te sterf vir ons sondes. Want dit is al wat ons op die einde van die dag gaan red. Geliefdes, dis my gebed, dat julle volgens sy wil sal lewe. Kom ons bid saam. Dankie, liewe Heer, dat u alles prys gegee het vir ons. Dankie dat u ons God is. Dankie dat u vir ons hierdie verlossingsboodskap so mooi en duidelik uitgespel het. En dat u deur Paulus se pen vir ons gesê het dat dit so belangrik is om daardie werklike verhouding te hê. Dat ons nie net 'n lysie moet hê wat ons moet afcheck nie, maar Heer, laat ons 'n lewende verhouding hê, laat ons motiewe anderster sou raak. Here, ek bid vir elkeen van hierdie boodskap luister. Heer, laat ons verander sou word deur u Gees. Laat u met ons sou gaan. Laat elke besluit wat ons sou maak vir ons, dat ons dit sou maak volgens u wil. Heer, laat die Heilige Gees ons sal lei elke liewe dag. Heer, dit is ons gebed en ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, maar net in Jesus naam alleen. Amen.